In die atelier vanavond het ons natuurlijk welbekende en natuurlijk ook pionier in Engel in baie opzichte, Skalla, Skalk van Breda. Skalk, meneer Superkast, baie welkom. Daar is baie dankie, dankie vir die voorreg. Het is altijd een voorreg om te kan deel wees van jou goed, dat ek weet wat jy alles insit. En behalve voor het gaan, so dankie vir die voorreg. Nou, ons like om eindelijk by die water te wees, maar vandag praat ons bietjie ander goed en ons sit in die atelier by sy kantoor in die Supercast fabriek. Want ons moes bietjie hier kom kyk, want ons wil vanavond iets anders gesels. En dit gaan oor kleur en geur. Nou, kleur en geur vir die hengelaar beteken baie, want ons dink so, maar vir die vis beteken het meer. En vir julle in die bedrijf nog meer, want dis die dinge wat jy bestuur. Ja. Hoekom is kleur en geur so belangrik? Ja, Berries, ek dink ek moet net eerst begin by, jy moet onthou dat wanneer ons in die visse wereld ingaan, dan sê eindelijk maar in sy huis. So, as jy hom wil uitoorlee, dan moet jy vir hom iets anders te gee. En ek dink dis waar kleur en geur die rol begin speel, want jy wil hom eindelijk laat belangstel in dit wat jy van gee, want as jy nou in die rent gaan dink, onder die water, wat is daar wat so ryk en wat so lyk? So, ek dink die kleur en geur het daarby ingekom om vis te uitoorlee, en dis ook om die kleur en die geur al die belangrike rolle begin speel het, want wat ons moet onthou is wanneer een vis te veel keer of een dier vir dit wat ons nou sê, te veel keer uitoorlee word, dan raak hy ook skugter. En dis ook om ons die hele tyd probeer om iets anders te gee met kleur. Dis ook om groot karpe so groot word, want hulle is nie dom. Hulle word nie so veel gevang. Nou dis hoe so groot mens. Jy weet, een kind is enthousiasties, hy sal sommer sweetie vat en eet, waar een groot mens sal sê, jy kan nie die ding baatjom gekry. Jy weet, en ek dink is niks anders te neem, dit is maar, dit is precies dit wat jy sê. Nou, kom ons begin by kleur. In die hele spectrum, as hoe dieper jy, ek is nou ook, ek hou daarvan om te duik, en ek duik ook baie in damme, en in elk geval na 2 meter of wat ook al in bloem of dam is alles pik zwaar. En in loskop is dit nou, kan jy nou 5 of 6 of 7 meter en dan sien jy meer, maar onder die water, wat mens onder die water sien en wat jy boe die water sien, is nie altyd die selle nie. Wat maak kleur in die water? En hoekom doen het so? Hoekom is partij kleure wolkerig? Hoekom is partij kleure net die kleur? Waarna moet ek as hengelaar kyk? Dis waar is nou, en ek dink ek gaan nou vanavond iets sê, en onthou wat ek nou sê is net die persepsie. Jy weet, dis my eie ondervinding en hoe ek dit sê, want ek is so bly dat jy vir my sê, jy hou van duik en op 'n sekere diepte, vooral valdam en daai damme, as jy 2 meter en verder is, pik. Of jy oot toot of oop het is die selle. Jy weet, dis pik donker. So, ek dink daar begin kleur al minder in ons speel. So, die kleur op die raak, ek moet dit nou mooi stel, vang baie keer die hengelaar eerst, vang sy oog, kom ons sê, vang die hengelaar, vang sy oog. Want ons, meeste van ons sien kleure, daar is mense wat kleurblind is. Ek is een van hulle. Ok, nou verstaan jy, nou so met ander woorde, een kleur trek my. Ek kyk na kleurkar, ek kyk na kleurkleure, ek kyk na, so kleure speel van ons een belangrike rol. So ek dink, uit die vervaardigingsoogpunt uit, besef ons dit. So ek moet jou eerste kry om na die kleur te kyk en na geen optel. Want dit is nou eindelijk waar my werk begin. Ja. Is wanneer jy die ding optel en ruik, dan het ek eerst by die plek uitgekom en ek dink dis die selfde met die vis. Nou, kleur, dit wat ons sien, elke kleur, as jy een dip kleur, dan sit jy een kleurs voorbij en elke kleur is een sout. Jy weet, as jy een rode mien het en jy het florazien en jy tartrazien en jy, elkeen van die is een sout, wat een chemische verbinding is, wat as hy in water oplos, sien ons een kleur, maar nou is die sout ook opgelos. So dink jy, en dit klink nou baie anders, dink jy vis proe kleur?
Jy was nie dalk 'n ingenieur. Ek het so 'n paar jare in die lab spandeer, so. So ek weet net dat enige kleursel is 'n sout. Ja. Nee, jy slaan daai spyker so op die kop, want dit is nommer 1 in al die goed wat ek gaan oplees het in die navorsing wat ek gedoen het en die toetse wat ek gedoen het, is die eerste ding wat 'n vis doen as hy ryk. So met ander woorde, sy sig, wanneer die water nou donker word, raak is op 'n stadium beperk. En dan ryk hy daai goed. En die oomblik wat hy goed ryk, wil hy dit proe. En dis nou waar jou sout in kom. En dis waar 'n fluoresien of 'n tatrazien of 'n eggjelle chemies om aanskakel om te eet. Want hy proe mos, hy ryk eers en dan sal hy proe en dan besluit hy wat hy hou sy mond toe en hy wil dit insluk. So daai soutte en die kleure maak baie keer dat ons geure gekomplementeer word. So, as ek byvoorbeeld, en dit is waarskynlik hoekom 'n sterk rooi, even in 'n vaaldam in 5 meter water waar dit stikdonker is, beter werk as 'n ander kleur, doodeenvoudig, omdat hy 'n sout in het wat die vis. So ons dink, gooi rooi, want is vaaldam, ja. En die vis proe die rooi, ja. Want daar is 'n spesifieke ding in daai sout wat hy gaan hou. Ja. Jy weet, mense wat blind is, sien met hulle hande, is ek recht? Ja, dis waar. So met ander woorde, dis nou precies wat met die vis gebeur. En ek dink om terug te kom na daai rooi toe, kom ons vat net 'n ding soos oksblad of lotie. Is 'n of stinkvoete. Dis 'n bloedrooi ding. Valdam ding. Maar Valdam se water is inherent baie melkerig en fyn. En daai rooie wat ons daar insit, is dalk komplementerend teenoor die melassas en die strope en die heunings wat ons insit. So met ander woorde, nou sien hy met sy mond of hy ruik en hy sien. So jy is heeltemal reg. Ek dink die wetenskap en die chemie agter die maak van die dips is in sekere omstandighede baie belangriker as die kleur. Maar kleur speel ook 'n rol en dis hoekom ek verkies om vlakwater te hengel. Ek is 'n spesialist vlakwaterhengelaar, want visueel pas dit my. Okay, nou het jy nog 'n variable waarmee jy kan werk. In die diep water, behalwe as die water baie skoon is, werk jy net met die smaak van die kleur. Waar jy in die vlakwater werk jy ook met die kleur van die kleur. Die vis kan dit ook sien. 100%. Nou, ek gaan jou nou 'n vraag vra en dit is wat ek altyd sê. Jy weet, al die beeswerk wat ek gedoen het, het hulle gesê dat 'n vis sien eintlik maar wit en swart. So met ander woorde, as jy wit en swart foto's, soos wat jy wat nou kleurblind is, volgens jou nou, sien donkerder witte en swarte en grysse en sulke. So met ander woorde, jy weet, daar's nie vir jou 'n groen en 'n geel en 'n blou byvoorbeeld. Ek vat nou net 'n wat net en dit is wat die skakerings van donkerrooie fluoresiene, jy weet, want fluoresiene is 'n baie meer plofbare kleur as wat rooie is. Rooie as jy hom in die water gooi, dan word hy pinkerig. Jy weet, hy maak nie daai tensy jy nou heavy donker, jy weet, kamoziens en daai tipe goed wat nou baie donker is. Maar goed soos jou roode mens en daai goed wat nou rooi maak, jy weet, is nie so explosive. Soos wat vlok sien. Die seroudemien maak dan maar rooi. Ja. Kijk, hy doen dan vlek. Val die vingers. Op my boot. Ja. Ek het seker 10 jaar terug seroudemien gemors met so'n paar spatsels en dit is nou nog die einde. Vooral amandel supreme. Ja, want hy het seroudemiene. Hy het seroudemiene en die groot ding is van die amandel, dis ons maar een alcohol. So met ander woorde, hy gaan onmiddellik penetreer en dan druk hy die kleur vast. En dis ook om hy sê, hier net nie amandel supreme. Is cool. Ander vraag wat ek altyd oor wonder, kan kleur, soos byvoorbeeld fluoresien, in skoner water, kan dit vis wegjaag? Daar is ek dink definitief so. Kyk, ons het dan die voorreg om skoon damme soos Potsdam, Boskoop en Klerskraal by ons te hê wat nou baie gras het en daai gras filtreer daai water. Nou ek het al baie keer gesien die fluoresien laat skrik want hy verstaan nie dit nie, want iewers skielik is hierdie poef. Jy weet, dit is, dit sê dit nou modderige bodem is in daai vis, maar ek sal eerder na die SA poeiers toe gaan of die kastits toe gaan wat 'n baie meer sagter is op die oog as ek dit so kan stel, wat minder explosive is. Jy sal ook sien baie keer skoon damme eet die vis in die nag. Hulle skugter in die dag van die kleure en die skaduwees en die goed laat hulle skrik in die nag. Is hy minder, so met ander woorde jou kleur is gedown tone of afgebring, afgeskakel.
so dan maak kleure nie so groot, maar helder damme hengel ons gewoonlik met skonerige goed soos skoon bandspies en seeds. Jy weet daai bietjie has-beens wat daai appelkoos kleure is en daai tipe goed wat minder vars. Okay, ek gaan jou nou net 'n paar kleure weer vra ter afsluiting van hierdie seksie. Jou beste kleur vir bloemhofdam? Ek sal sê florisie. En die rede daarvoor is omdat daar so magtig vis is en hulle die hele tyd besig is om die bodem te om te woel. En jy moet onthou en ek gaan nou sê 'n vis is soos 'n dier. As jy 'n bees vat en jy kondisioneer hom en jy bly hom sekere goed gee, raak hy gewoond daaraan. Nou bloemhof weet ons voer en kleur aktiveer hulle want hulle is so gewoond aan daai massas voer en kleure wat inkom dat as hy dit sien dan identifiseer hy dit met kos en dit aktiveer hom eintlik. En ons het oor jare en jare hulle gekondisioneer om daai reuk en kleure te ervaar, te aanvaar. Beste kleur vir valle. Ek sal bly by die rooi en 'n baie donker fluoresien soos jou snipers, jou treisers waar die water regtig donker is, maar ek dink dit kom weer terug na die soutte toe. Ek dink voordat dit gaan oor die kleur. Loskop dan. Skoon, ek sal sê daai tipiese Banshees, die has-beens, die Quattros, die Spider-Mans met die sattel kleure. Daai Tartrazine rasse, eerder die Ottoman. Ek het hierdie keer meer oranje, nie hierdie flora. Ja. Laaste vraag wat ek het oor kleur. As ek na baie van hierdie dips kyk, dan is party van die dips het dit 'n kleur soos 'n has-been of iets, het 'n geel oranjerige kleur in hierdie legend. Jy kan deur hom sien. Hy's deursigtig maar hy het 'n kleur en as jy hom drup dan sien jy bietjie vore of jy sien 'n bietjie daar te sien. Dan kry jy 'n ander ene soos jou Banshee en van jou ander goed wat jy glad nie kan deur sien. Wat so pastel tipe, dit lyk soos melkerig is, ja. Wat is die verskil? Is daar 'n verskil in die proses van vervaardiging of wat maak die verskil? Kom is die een melkerig en kom is die een deursigtig? Nee, ek dink dis maar die basisse wat ons gebruik, jy weet goed soos 'n Banshee, weet ons almal het 'n klompie kondensmelk in en dit gee hom daai, ek wil amper sê pastelkleur of daai wit agtergrond. Waar jou has-been is alles deurskynende produkte wat ons bymekaar soek wat ons as outeer die kleur bygesit het. So dan gee dit hom daai bietjie deurskynende appelkooskleur. So baie van dit is as gevolg van die basisse waarmee gemaak word. Party ouens praat van wit fluoresien. Is daar so iets of is dit eintlik iets anders? Nee, dit is hulle noem dit nou maar wit fluoresien. Ek uit respek het vir die mark wil ek nou nie die regte naam noem nie, want dan kan my ander mense my dalk kruis, maar hy het 'n ander naam in die mark, maar hy het nou ontstaan as wit fluoresien. Soos ook rooi fluoresien. Wat fluoresien as 'n produk is, maar eintlik net die geel ene. So dit wat die soortgelyke ding gee, met ander woorde, die rooie wat daai kom ons sê melkerigheid gee, en word nou rooi fluoresien genoem, en in die wit ene is dit daar waar hy daai wit melk gee. Soos 'n custard, jy weet, ek dink is net 'n baie spierwit. Hy wolk, ja. Dit gaan oor die wolk. Dis presies. Skalk baie dankie. As ons terugkom, praat ons oor geure.